Hierdie is Econ 211 makro-ekonomie en in hierdie video kyk ons verder na die aanbodkant van die ekonomie. Dit is leereenheid 3 in hoofstuk 6 in Fourie en Burger en ons kyk nou na die afleiding van die AS-kromme. So ons het tot nou toe aangeneem dat totale produksie of dan nou die uitset pas outomaties aan by veranderinge in totale besteding. Ons het nie geweet wat is die meganismes waardeur uitset of dan nou inkomste verander nie. En om nou nader ondersoek in te stel hierna, kyk ons nou na hoe die AS-kromme, die aggregate supply of die totale aanbod afgelei word. So dit wys vir ons al die verskillende kombinasies van uitset en pryse waarteen die produsente sal produseer. Dit is die belangrike ding wat ons hier ondersoek. Nou, die totale aanbod in die ekonomie hang af van faktore wat vir ons almal redelik bekend sal wees. As jy terugdink aan jou mikro-ekonomie, dit gaan basies oor die insette in die produksieproses. So kapitaal, arbeid, natuurgawes en ondernemerskap, dit is al die goed wat die aanbod van die produksie van uitset bepaal. So die grootte van die arbeidsmag, die produktiwiteit van die arbeidsmag, hoe vaardig hulle is, die koste van arbeid, die beskikbaarheid en die koste van rou materiale, die beskikbaarheid en die koste van kapitaal, die gebruik van tegnologie, rentekoerse, wisselkoerse, dit speel alles 'n rol in hoeveel die produsente bereid is om aan te bied teen verskillende pryse. So wat bepaal die positiewe verwantskap tussen die uitset en die algemene prysvlak? So ons weet dat die AS-kromme het 'n positiewe opwaartse helling en daar is eintlik nou 3 verklaringe daarvoor hoekom produsente meer aanbied wanneer die prys van die uitset of die prys van hulle eindproduk styg. En ons gaan na elkeen van hierdie 3 kyk. Dit gaan oor die relatiewe skaarsheid van insette, dalende opbrengs en stram insetpryse. Die relatiewe skaarsheid van insette sê eintlik maar net, soos wat daar meer geproduseer word, raak insette relatief skaars. So produsente moet meer ding om hierdie insette in die hande te kry en dan begin die pryse van insette styg. Wat beteken dat die koste van produksie ook toeneem. So produsente kan net meer en meer produseer as dit vir hulle moontlik is om die eindproduk teen 'n hoër prys te verkoop. So daarom is daar dan 'n positiewe verwantskap tussen die aanbod van uitset en die prysvlak. Daar word meer geproduseer wanneer die prys van die eindproduk toeneem. Ons ken uit mikro-ekonomie uit ook die storie van dalende opbrengs. Soos wat jy meer produseer, moet jy meer insette in diens neem. Maar om meer arbeid by 'n vaste hoeveelheid kapitaal te voeg, beteken dat die bykomende arbeider en minder en minder bydra tot totale produksie. En dit staan nou bekend as dalende opbrengs. Maar natuurlik, daai arbeider word ook die gewone loon betaal, so die gemiddelde koste van produksie begin toeneem wanneer die uitset per werker afneem. So dis nog 'n rede hoekom wanneer produksie uitbrei, die produsente se koste begin styg en hulle kan net meer aanbied as hulle ook die eindproduk teen 'n hoër prys kan verkoop. Die laaste rede is stram insetpryse. Nou hier moet mens nogals bietjie kop hou om mooi te verstaan. Die pryse van insette pas nie altyd so vinnig aan by marktoestande nie. Stel nou maar jy het kontrakte met jou verskaffers en dis vir 'n sekere periode, dit is vir die volgende maand of jaar of hoe ook al. Dieselfde geld natuurlik vir kontrakte met arbeid. Nou die gevolg daarvan is wanneer die algemene prysvlak verander, die prys van goedere en dienste, van uitsette in die ekonomie, dan pas die pryse van die insette nie dadelik daarbey aan nie. Die pryse van die insette is gebaseer op verwagtinge oor wat die algemene prysvlak gaan wees. Die gevolg is dat dit is moontlik dat daar 'n verskil kan kom tussen die heersende prys en die verwagte prys van die uitset. So, en die gevolg daarvan is die volgende. Ons nou mooi verduidelik. Wanneer heersende pryse nou groter is as verwagte pryse, beteken dit dat insette nou relatief goedkoper geword het in reële terme.
So in koopkragterme koop jy nou insette met geld wat minder werd is, want die heersende pryse is hoër as wat die verwagte pryse was toe die kontrakte vasgemaak is. Dan kan jy meer insette in diens neem en produksie neem toe. So 'n onverwagte toename in die prys van die uitsette, die finale produkte. Met ander woorde, as daar inflasie is, kan lei tot 'n toename in produksie in die ekonomie. En dit werk deur hierdie kanaal waar arbeiders het byvoorbeeld gegaan en 'n kontrak vasgemaak waar volgens hulle dan nou hulle arbeid aanbied. Hulle het dit gedoen met 'n verwagting oor wat die algemene prysvlak gaan wees. Toe intussen begin pryse styg en die koopkrag van hulle geld word minder, met ander woorde dan nou die loon wat aan hulle betaal moet word, is minder in reële terme. En die produsente sê, maar goed, dan kan ons meer arbeid in diens neem en ons kan produksie wat uitbrei. Hierdie is eintlik 'n groot deel van wat aangaan met die AS-kromme en ons gaan dit in die volgende video in nog meer besonderhede verduidelik. Kortweg kan ons sê dat ons onderskei tussen 'n kort en 'n langtermyn aanbod. Die korttermyn is oor so 1 tot 3 jaar waar die heersende pryse en die verwagte pryse van mekaar kan verskil. Maar oor die langer termyn van 3 jaar af en verder vang die verwagtinge op met die heersende pryse en dan is hulle dieselfde en dan word daardie kanaal van aanpassing dan eintlik gesluit. So hoe lyk hierdie AS-kromme oor die kort en die langtermyn? Die korttermyn AS-kromme het aanvanklik hierdie positiewe helling wat ons nou net verklaar het oor hoekom is die helling positief. So wanneer die ekonomie ver weg is van sy maksimum kapasiteit en ons produseer hier 'n vlak van Y, dan kan jy meer insette in diens neem en dit plaas nog nie soveel druk op die pryse van die insette nie. So die AS-kromme hier aanvanklik is relatief plat en uitset kan toeneem sonder dat die prys van die eindproduk veel hoef te styg. Maar soos wat die ekonomie dan al hoe nader kom aan sy maksimum kapasiteit, word die insette natuurlik relatief skaars, hulle lei aan dalende opbrengs en die gevolg daarvan is dat die koste van produksie begin styg. Nou, die produsente gaan net meer van die produk lewer as hulle dit teen 'n hoër prys kan verkoop. En so pryse van die uitsette neem ook toe. Dan in hierdie area waar die ekonomie dan nou baie naby kom aan sy maksimum produksie, kan ons sien dat uitset kan nie meer wees as die maksimum nie. Enige druk om uitset verder te laat toeneem lei dan eintlik tot baie skerp stygings in die prys van die uitsette wat jy daarvoor moet vra. So as jy nou sê ons het al reeds 'n fabriek wat sukkel om sy insette in die hande te kry en die ekstra werkers wat bygevoeg word by die produksieproses, sy uitset is min, maar hulle koste raak hoog, dan lei dit daartoe dat hierdie pryse eintlik dan nou baie vinnig moet klim om bietjie meer uitset te kan produseer. So watter faktore laat die AS-krommes as 'n geheel na links en na regs skuif? Dis tipies al die goed wat determinante is van totale aanbod. So as daar 'n droogte is en uitset krimp in, dan skuif die korttermyn en die langtermyn aanbodkrommes na links. As daar sanksies is en jy kan niks invoer nie, skuif die aanbod na links. As die wisselkoers depresieer en jou ingevoerde insette raak duur, dan skuif die aanbod na links. Kom ons gestel daar is 'n verbetering of 'n toename in produktiwiteit. Dit laat die aanbod toeneem, dit skuif na regs. Net so 'n verbetering in tegnologie. Enige soort van 'n aanbod kan skok wat produksiekoste verhoog, soos 'n stygings in die olieprys. Dit laat die AS-kromme na links skuif. En enige afnames in produksiekoste natuurlik laat hulle na regs skuif. So 'n verandering in die kapitaalvoorraad, 'n verandering in die arbeidsmag kan die hele aanbodkromme laat skuif na links of na regs. 'n belangrike punt om op te let is dat veranderinge in prysverwagtinge, en dit is die pryse van die uitsette, kan ook die korttermyn aanbodkromme laat skuif, maar nie die langtermyn aanbodkromme nie. Oor die langtermyn is daar nie 'n verskil tussen die heersende pryse en die verwagte pryse nie, maar op die korttermyn kan daar so 'n verskil wees wat lei tot 'n skuif van die AS korttermyn. So as die verwagting is dat die pryse van uitsette gaan styg,
dan laat dit die AS-kromme na links skuif, die korttermynkromme. Of as die verwagting is dat die pryse van uitsette gaan daal, laat dit die korttermyn AS-kromme na regs skuif. Hierdie aanpassing van verwagtinge en die verskil tussen heersende en verwagte pryse bring altyd die korttermynkromme terug na die langtermyn ewewig toe, die sogenaamde strukturele ewewig. Ons gaan in die volgende video bietjie meer wys oor hoe dit lyk op 'n grafiek wanneer die AS-kromme oor die korttermyn skuif, maar dan oor die langer termyn terugkeer na strukturele ewewig. So hierdie video het gegaan oor die afleiding van die AS-kromme. Ons het onderskei tussen die korttermyn en die langtermyn en baie belangrik, hierdie rol wat prysverwagtinge en die stram pryse van insette speel en hoe dit die verwantskap tussen prys en uitset op die korttermyn AS-kromme bepaal. Volgende gooi ons die AD en die AS saam en ons kyk hoe kan ons die hele ekonomie modelleer in terme van hierdie nuwe model. Bly ingeskakel.